Vandag se inspirasie 1 Korinte 4 vers 1. So moet ons dan beskou word as dienaars van Christus en bedienaars van die verborgenhede van God. Amen. Is dit nie mooi nie? Weet jy wat is die verborgenhede? As Paulus hier skryf en hy praat van die verborgenhede, dan gaan dit oor daai genade, daai liefde wat God deur sy seun kom openbaar het vir ons. Wat die wet nog nie gehad het nie. Die wet het op straf gewerk, het op vrees gewerk. Hy het op ek moet hulle reg ruk, ek moet hulle met vrees red. Dis hoe hy gewerk het. Hier kom Christus en hy betaal die prys met sy liggaam, met sy bloed en hy sê jy is myne, ek het jou vrygekoop. Al is jy 'n sondaar, al was jou sonde so skarlaken, dit sal raak so wit soos sneeu. Weet dit vandag, my genade is vir jou genoeg. Ons is vandag daardie bedienaars van die verborgenhede van God. Is die liefde van God geopenbaar, is sy grootheid en sy almag. Wil jy nie vandag vir iemand vertel van Jesus nie? Wil jy nie vandag iemand bietjie moed gee en sê skep moed, die Here het jou lief nie? Jy verstaan nie daai woorde kan iemand se lewe verander. Daai woorde kan iemand se lewe vandag red. Ek wil vir jou sê, God het jou lief. Jy is liefgehê en geliefd deur God Almagtig. Amen.